lei. Indica prestier die vrystaat, kom my wenke kies aan. Trek die in sy bloed, skop skoen aan sy voet. Doring en die vlees was hy toe al gewees. Sy eerste wereldbeke, die ben hy ook. As Springbok 121 het hy al gekoop. Die bulle kry om toe in die hande. Begin van een legende, gebore saam met manne. Legende soos, voorrede vreer. Bakkies en bieter het hy groot rugby betree. Met super rugby en karika. Try Nations, daar begin die rekords geen vreemde spat. Wereldtoere toe Britse leeuws. Daar kom hy van die bench en hy wen die reeks. Met 53 meter doodstukke van die gang. Skop my om oor en die skare jy. Daar skop my om oor en die skare jy. Morne is Stein, nommer 10. Die tel word rol. Jong van gees, jy kan die game nog baie lang dien. In 2009, 3 nasie reeks, speel die Springbokke die kiwi sonder vrees. 31 punte van hom alleen, en sy span die kiwise koppe hang. 8 strafskoppe verdoel sy eie 3, een rekord wat jy nog verlang gaan sien. 41 doele na mekaar is nog een rekord vir die oblaar. Vanaagste 700 in een Springbok trui. 1000 punte het hy eerste gekry. 2013 verloor ons om. Stuit Francis Trapp verwelkom om. Nou sy terug en ons is blij. Hulle het klaar weer 3 trofees gekry. Immortal is hy, as sal jy vir ewig en altyd hier by ons bly. As sal jy hier by ons bly. 2021 na 12 jaar se gewag, speel die Brit en Ire die bokke op 'n dag. Derde beslissende toets word gespeel. Die leeuws, hulle gaan die bokke verneel. En wat gebeur, daar doen hy dit weer. Hy is nou maar net die liefse groot kopseer. 2 strafskoppe kom van die bench. Skop hy oor en ben nog gereeds. Skop hy oor en ben nog gereeds. Morne is Stein, nommer 10. Die tel word rol. Stoot glimlach, kop omhoog. Draaf jy terug met die vla omhoog. Morne is Stein, nommer 10. Met jou rugby brein het hy die wereld gesien. Immortal is hy, ach sal jy vir ewig en altyd hier by ons bly. Ach sal jy vir ewig en altyd hier by ons bly.